Welkom by vandag se boodskap waar ons besig is om te fokus op die Advent van hoop. En Advent, weet ons, is die begin van ons kerkkalender en hierdie Sondag is dan nou die eerste kers wat aangesteek word wat die kers van hoop is. Nou vandag lees ons vanuit die woord van die Here uit en ons lees dan ook 'n afwagtende hoopteks uit die Bybel uit en ons lees die gedeelte waar die engel Gabriël met Maria praat en dan sê hy vir Maria in Lukas 1 vers 28 tot 30 en ek lees vanuit die Afrikaans 83 vertaling uit. Ek groet jou, begenadigde, die Here is by jou. Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kon beteken. Die engel sê toe vir haar: Moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Nou Maria is die eerste ontvanger van Advent. Haar wêreld was klein, haar wêreld was eenvoudig en waarskynlik was sy ook in 'n onsekere tyd van haar lewe. En tog kom God juis na haar toe met 'n woord wat die grense van menslike moontlikheid breek. Die Griekse frase ouk adonatesei paratofeo beteken letterlik: by God verloor niks sy krag nie. By God verloor niks sy krag nie. Dietrich Bonhoeffer het geskryf: Advent is God wat in die kleinste ruimte instap om die grootste moontlikheid oop te maak. Maria se woorde wat sê, laat dit met my gebeur, is nie 'n passiewe oorgee nie. Dit is hoop wat in beweging ingaan. Hoop wat ondanks onsekerheid oopstaan vir God se storie. En al is hierdie hoop so klein soos 'n mosterdsaadjie, klein, onsigbaar of dalk onbelangrik, maak God dit die begin van verlossing. So vra jouself vandag, waar in jou lewe het jy nodig om soos Maria te sê, laat u woord ook in my waar word? Kom ons sluit ons oor en bid ons saam. Here van die onmoontlike, leer my om te glo dat u woorde krag dra, selfs wanneer ek nog nie die vrug sien nie. Maak my hart ontvanklik, my hoop lewend en my ja eerlik en vry. Amen.